Die haie het losgetrek en die Rebels Saterdag vermorsel. Twee van hul drieë is deur die vinnige Louis Ludik gedruk. Praat van vinnig. Daardie swenk om die Brumbies heel agter was klassieke Gio Aplon. Die Stormers se plaasvervanger vir Brian Abana het veral met daardie onderskep drie sy deel tot 'n oorwinning bygedra. Al het hy Saterdag in die nommer 12 trui gespeel, was die Springbok kaptein een van ons keursenters die afgelope naweek met sy goeie vertoning teen die Brumbies. Meyer Bosman het op sy beurt die Springbok Frans Steyn in die Haie span vervang en 'n baie goeie wedstryd beleef wat dodelike stelskopwerk ingesluit het. Dit het 'n hele paar weke geduur, maar Elton Jantjies begin skynbaar nou sy voete in die Kaap te vind. Kobus Reinach was propvol energie in die Haie se verplettering van die Rebels. Sy kaptein Keegan Daniel was op sy beste in die wedstryd en sonder uitsondering dodelik wanneer 'n wedstryd so oop raak soos wat die geval teen die Rebels was. In die Bulle se nederlaag teen die Reds was Dewald Potgieter hul beste speler. Digby Johani huk nou nog van daai plettervat. Gee ook krediet aan Reinhard Elstad van die Stormers. Suid-Afrika se baljagterkoning is weer terug en het die Force in Perth heeltemal raad opgehaat. Met Andries Becker wat weer sulke goeie rugby speel, is dit inderdaad jammer dat sy loopbaan later vanjaar in Japan voortgesit gaan word. En hoe belovend lyk klein Spiere de Tooi van die Haie. Die Stormers se De Kok Steenkamp was ook uitstaande die naweek. Frans Malherbe het ook indruk as vaskopstit vir die Stormers gemaak. Dan was die Cheetahs se hakker en kaptein Adrian Strauss die naweek weer die beste in sy posisie. Die Beast het sy eerste Super Rugby 3 na 81 wedstryde vir die Haie teen die Rebels gedruk en oor die algemeen knap vertoon. Maar sy kaptein Keegan Daniel moet die speler van die week wees vir sy inklimspel en die wyse waarop hy sy span binne een week vanuit 'n 3 droogte tot 'n 3 fees gelei het. En dit is dan ons 15-tal vir hierdie week. Volg gerus Sport 24 vir die jongste rugbynuus van oral oor.